Julle. Vandag maak ons hamburger buns binne 30 minute. 30 minute. Hoekom? Want winkelbuns is nie altyd die lekkerste nie en soms het ek nie buns nie. So kom ons kyk hoe kom hierdie uit. Eerstens, in jou bak gooi jy 2 eetlepels gis, yeast. Dit gaan maak dat dit lekker vinnig rys. Dan 1 koppie water. Nie te warm nie en ook nie te koud nie. Klits ons so bietjie. Nou laat staan jy hom vir so 3 minute, laat die gis lekker aktiveer. Na 3 minute gooi jy 3 koppies meel. 1 eetlepel suiker, 1 teelepel sout, 'n kwart koppie olie en 1 eier. Nou meng jy dit in jou menger of met die hand sodra dit deurgemeng is, meng dit vir 3 minute. Ek het nog so 45 ml meel bygegooi want my deeg was 'n bietjie taai. Nou kan jy hom opdeel in 6 of 8. Ek gaan vandag 6 doen want ons gaan vanaand groot hamburgers braai, so ek soek 'n lekker groot pan. So kom ons kyk. Ek sny hom net, verdeel hom. Ek skat maar so ongeveer. Jy kan weeg as jy wil. Ek probeer hom maar effens soos 'n pizza sny. Skyfies. Maak 'n mooi balletjie. Gaan hom nou rol. Het lyk vir my asof hierdie lekker groot hamburger buns gaan wees. Ek voel altyd eerder te groot as te klein. So my ma maak die lekkerste hamburger patties en sy het vir ons kom maak en ons het nou lekker hamburger patty voorraad in die vrieskas. Dan maak ek hom maar net so lekker ronde balletjie. Nadat jy jou deegballetjies gerol het, sit dit op jou bakplaat. Die enigste rustyd wat hierdie hamburger rolletjies nodig het, is terwyl die oond warm word. So ek gaan nou my oond op 200 grade Celsius sit. Ek bak dit so ongeveer 10 tot 15 minute. Elkeen se oond verskil. Oond is op 200 grade. Nou sit ek net 'n eiermengseltjie op. Jy hoef dit nie te gebruik nie, maar ek hou van die goue bruin kleur wat dit gee. En dan sit jy hom in die oond. Vir buns binne 30 minute mag ek dalk nooit weer winkelbuns koop nie. Maak dit, laat weet my wat julle dink. En as jou liefdestaal soos myne kos is, volg my blad vir nog lekker resepte.